is ook goed om vandaag samen met jou te kan keier, so 'n paar oomblikke. En dank je voor die geleentheid wat jij ons gee om in te spreken en deel van jou geestelijke groei en geestelijke vorming te kan wees, ook op hierdie platform. Ek is Stefan, leraar bij Rymse Gemeente, en ik wil jou toch aanmoedig. Ja, hierdie is een manier, maar dat is niet de enigste manier nie. Om deel van een gemeenschap, een community te wees, om samen mekaar te kan bemoedig en aanmoedig. Die psalmskrywer sê, is goed, my hart sing van blijdschap, om in die teenwoordigheid van andere heiliges te kan wees, en om in die huis van die Here te kan wees. So, ek wil jou nooi, ons is weer in persoon bij mekaar onder die huidige level inperkings, en misschien ook niet hierdie week wat jy op online kyk nie, maar maak ook moeite om bij een volgende geleentheid bij ons te kan aansluit. Ons gaan jou kan verwelkom bij Modderdrift Laerskool in die skoolsaal om 8:30 tijdens ons diens, en daarmee saam wil ek jou ook uitnooi, as die Here het op jou hart plaas, om geleentheid aan te gryp, om gedoop te word, om in gesprek met ons te kom, hierdie week, ons volgende doopgeleentheid. En ek voel vandag is een speciale dag, want ek denk die Here het vir ons moontlik gemaak, nadat ons so bietjie meer as 'n jaar terug in die gemeente gekom het. Ek voel vrygemaak, ek voel besonder bevoorreg, en ek voel geliefd. Doop, want ek voel dit is iets wat op my hart gelê is, dis die einde van die jaar, ek het gevoel, ek kan nie nog 'n jaar ingaan sonder om gedoop te word nie, en ek voel net ek het ongelooflike seëninge en Godse nabyheid ervaar hierdie jaar. My Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Op grond van jou eie belydenis en die keuse wat jy gemaak het voor hulle wat hier staan as getuies, hoop ons jou dan vandag in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is het soos die skrif sê, strome, lewende water, sal uit sy binneste vloei. Dis die woorde van Johannes 7, vers 37 en 38. Ons hoor gereeld, dit is ons roeping om missionaal te wees, of die Engels praat van to be a missional church, om in alles op die wêreld om ons gerig te kan wees. Nie soos die wêreld nie, maar ons is toch deel daarvan. David Bosch, wanneer hy praat oor missional church, sê, mission is quite simply the participation of Christians in the liberating mission of Jesus, wagering on a future that verifiably experience seems to believe. It is the good news of God's love incarnated in the witness of a community for the sake of the world. So ruk gelede vertel 'n jong meisie my hoe sy op laerskool haar broodjies in die badkamer moes gaan eet het, uit vrees vir meisies wat haar geboelie het, en 'n paar geleenthede wat sy onthou, hoe hulle haar stamp en haar broodjies wat die hele stoep vol val. Sy vertel my van die tye toe hulle haar gepootjie het en kos by haar afgeneem het. Maar vir haar was die seerste die opmerkings en die aanmerkings. En vandag staan sy aan hoof van 'n aantal maatskappye, maar sy het steeds die emosionele letsels, 'n lae selfbeeld, en sy voel so amper, sy pas nie in nie, so iets van 'n identiteitloosheid wat sy self van praat. Sy kruip nog steeds weg, al is dit nou meer in, nie meer in badkamers nie, en sy bly eenkant met haar eie dinge besig, soos wat sy sê, sy hou haar neus uit ander se sake. En dalk is dit waarom ons nie graag wil betrokke raak in die wêreld om ons nie, waar ons met ons eie dinge wil besig bly, waarom ons alles in ons vermoë doen om onsself te probeer eenkant hou, beskerm en amper hierdie mure opbou. Ons
ervaar onszelf als slagoffers. Ons elkeen loop rond met letsels. Ons is dalk ergens ook geboelie. Het ergens seer gekry in die lewe. Iemand het iets gesê of gedoen wat ons seer gemaakt het. En ons voel so amper identiteitloosheid. In die tyd toe Johannes sy weergawe van Jesus se story geskryf het, is Christene wat eers Jode was en toe Jesus begin volg het, ook geboelie. Meer nog, hulle is deur hulle families afgeskryf en as dood beskou. Hulle was identiteitloos. Hulle het nie lekker verstaan waar pas hulle nou in nie. En Johannes skryf van 'n hittefees. 'N Fees wat in die tyd 'n groot geleentheid was, omdat die grootste gedeelte van die bevolking afhankelijk was van die landbouwbedrijf. En tijdens die hittefees het hulle die Here gedank vir die oeste, dit wat God voorsien het. Maar hulle het ook gebid vir die Here se seën in die vorm vir reën vir die winter wat voorlê. So het was 'n dankie vir dit wat gebeur het, maar ook vir 'n dankie vir dit wat nog kom. En by die fees het die priester elke dag dan water onder by die siloambad gaan skep en opgeneem na die tempel en dit by die bak by die altaar gegooi, so die water dan voor die altaar uitloop. En op die sewende dag van die fees moes die priester dit 7 keer herhaal. En tydens die 7de keer, terwyl die water afloop en die priester bid vir die Here se seën wat sou kom, sê Jesus, ek is die water, die seën wat julle vra. Vir Johannes is water 'n teken van lewe, van die ewige lewe, van 'n nuwe lewe, 'n herstelde lewe, 'n lewe wat nou geleef word saam met God. So Jesus sê in Johannes se gedagtes en hoe hy dit wil probeer oordra en verwoord, ek, Jesus Christus, is die gewer van lewe. Laat ons dink aan toe hy by die put gesit het en die vrou gesê het, hier's water. Die mense in Jesus se tyd het God se nuwe tyd verwag wat eendag sou aanbreek. Dit sou 'n tyd van vrede en van herstel wees vir die eerste gelowiges wat verstoot gevoel het en was, vir mense wat geboelie word en nie weet wie hulle is nie. Mense wat in badkamers nog wegkruip. Sê Jesus, julle is verwond, maar kom na my toe. Dis nou die verwagte tyd. Die verwagte tyd is hier. Ek kom en ek herstel. Ek gee julle lewe. Maar as jy hierdie water drink, dan word jy deel van 'n stroom wat nou begin lewe deel. Johannes 4:14 sê Jesus dan, ek sal in jou opborrel en uit jou uitstroom. En die kerk moet homself sien soos Jesus die kerk gesien het, deur Jesus se oë, as 'n agent van God se missie. Nie as die doel van die missie nie. Ons kom nie en ons kom parkeer hier in ons sitplekke en nou het ons gearriveer nie. Ons bestaan nie vir onsself nie. Ons leef nie ingekeerd nie. Die kerk stuur nie, maar hy word gestuur om die hoop, die boodskap van God te leef in elke plek waar jy is. Hierdie roeping kan baie verskillende hoede begin dra. In meeste gevalle gaan dit gepaard met wat buite die kerkgebou gebeur. En dis amper vir my, as ek die skrif so deurlees, belangriker vir God as dit wat hier binne gebeur. Die geleenthede is eindeloos as ons net ons gedagtes laat gaan oor hoe God en waar God kan werk. Die Engels sê, to be missional, a church must be available, flexible and faithful. Matteus 14:13 is hierdie verhaal van die vermeerdering van 5 brode en 2 visies. Vers 16 sê, het is onnodig om hulle weg te stuur. Gee julle vir hulle kos. Dis die opdrag wat Jesus hier vir die disciples gee julle vir hulle kos. En dan sê hulle, onmoontlik, het hulle uitgeroep. Al wat ons het, is 5 brode en 2 visies. Dis wat ons en ons gedagtes by ons het. Maar in Jesus se hande word dit kos vir 5000. Dan vers 18, bring hulle, en hy sê, bring hulle hier vir my, het Jesus gesê. Bring dit wat jy het, bring dit vir my. So wat is dit wat ons kan bring? Ek en jy, as
as medegelowiges, wat bring ons na Jesus toe? Miskien gaan 1 Korintiërs 12 ons help. Dis 'n lys van 'n aantal van hierdie gawes van die Gees, bedienings van die Gees, wat in ons is en wat ons kan bring vir Jesus. Vers 7 tot 11, kan jy op jou eie lees, maar so 'n paar stukkies. Hy sê, elkeen van ons ontvang 'n manifestasie van die Gees om die gemeente te bevoordeel. Dit is vir die gemeente se doeleinde. Aan die een gee die Gees die bekwaamheid om goddelike wysheid te verkondig, aan 'n ander gee hy die gawe van spesiale kennis, aan iemand anders gee hy dieselfde Gees 'n heel besondere geloof, aan nog een gee hy gawes van genesing, aan 'n volgende een die vermoë om wonders te verrig, aan 'n ander die gawe van profesie, aan nog een die vermoë om te onderskei tussen geeste, aan iemand anders die gawe van praat in tale, en aan nog een die bekwaamheid om die tale uit te kan lê. Vers 11, dit is een en dieselfde Gees wat al hierdie gawes bewerk en wat aan elkeen uitdeel soos hy dit goed vind. Dis gawes wat van God afkom, nie vir my eie gewin nie, maar vir die stig van die gemeente. En ek raai, daar waar jy jou nou bevind, daar is sekerlik iets wat jou pla, wanneer jy in die wêreld inkyk en om jou goed begin raak sien, behoefte, wat jy dink, ons moet iets hier aan doen, mense wat dalk seer het, wat verniel word, 'n burden wat God op jou plaas, wat jy dra. So was daar ook mense wat ons vooraf in die gemeente gegaan het, leiers wat 'n hart gehad het vir mense in hierdie omgewing. En 20 jaar later, dink ek nie so hulle gedink het, dis die mense wat hier saam met Ruimse gemeente pad gaan stap nie. Maar het dit 'n plek geword waar mense mens kan word saam met Christus. Dit was Ruimse gemeente, word in volle mens. 'N Gemeente waar ons weet, ons word geroep om anders te leef in hierdie wêreld. Dis waartoe ons nou geroep word. Ons wil mense begelei om ander keuses, wyse keuses te maak. So God plaas daardie burden in jou hart en nou moet jy daarop antwoord. Dadelik gaan jy vir my vra, okay, maar hoe? Miskien gaan hierdie een stukkie help. Soek God daagliks. Bid daaroor. Nie net, Here, wat moet ek doen en dan beweeg jy aan en met jou dag en gaan maar net, maar eerder, Here, ek worstel met U. Wat is U wil? Soekend, smeekend. Of het is oor wat in jou huwelik besig is om te gebeur, of oor waar jy jou geestelike huis moet vind. Ruimse gemeente, jou tuiste gewees, en of jy jouself moet laat doop, soek God aanhoudend. Dit is meer as net om elke sin te eindig met DV, as dit die Here se wil is. Maar eerder om 'n oortuiging in jou hart te hê dat jy weet. En dan om daarop te reageer en te begin doen. Dis een ding om een kant te kom en stil te word en af te sonder en te bid. Maar dan moet die mens oorgaan. En dis die roeping wat die Here op ons plaas. Laat toe dat God jou in plekke inbring en jou lei met die gawes, die geskenke, die wete, die menswees wat jy in besig is om te word, om Hom te dien, om Jesus Christus te verheerlik. Miskien beteken dit so eenvoudig soos om op die WhatsApp groepie wat jy op is, wat nie goed is vir jou siel nie, om daar iets te sê van jou geloof in God. Om die meeting waar jy is, wat mense mekaar stikkend skiet met hulle woorde, om op te staan sê, dis nie reg nie. Om gesprekke waarvan jy deel is, waar ander bespreek word, dalk net so 'n bietjie sê, nie vandag in my teenwoordigheid nie. In terme van praktyk begin alles met verhoudinge. Dis 'n beginnende by ons gesinslewe, ons vriende, ons bure, mense saam met wie ons werk. Verhoudings word gebou op respek, op nederigheid en op vertroue. Dis 'n fundamentele deel van om missional kerk te wees. Luister na die ander persoon. Om hom te ontmoet daar waar hy is en om dan deel te word
en deel te neem saam met ander, om mekaar deel te maak. So een missionale kerk is een verhoudingskerk, en in verhoudings gaan ons verskil, ons gaan seer kry, maar ons weet dat ons een in geloof is. Ek hoop dat jy sal voel, hierdie begeerte, hierdie desire, om die wereld om jou met Christus te laat ontmoet, om die wereld te engage, die Engels sê, to engage the world with Christ, and then to know, mission by nature is incarnational, which means it may take various forms depending on the situation. God sent Jesus, who sent the Spirit, who sends us incarnationally into the world. Mag jy vanoggend deur hierdie kort stukkie net weer beleef hoe die vraag gevra word, maar wat is in jou hand? Die vraag word gevra, broodjies en visies. En daai deel waar dit wat jou gawe is, 1 Korintiërs 12, die gawes en dan 13 wat praat oor die liefde, dit wat jy beskikbaar het, jou talente, dit wat die Here vir jou gegee het, en hierdie burden, hierdie roeping, hierdie plek wat jy voel, iets moet verander. Here, dis nie reg nie. Hoe die Here daai twee, die Heilige Gees se werking, hoe jy toelaat dat daai twee nader aan mekaar beweeg, en hoe jy die koninkryk kan begin dien, nie jouself kan verheerlik nie, maar eerder kan sê, Here, u plaas hierdie burden op my hart, u gee vir my sekere gawes wat ek nou mee u kan dien, help my om dit te kan doen. En of het is binnen die gemeente, so eenvoudig soos om te sê, ek steek my hand op, ek sal die kinderbediening help, faciliteer, een medewerker daar word, eenvoudig om te sê, ek sal in die oggende help om iemand te verwelkom in die gemeente, en net een plek aan te wys, dat hy net gemakkelijk voel. Ek weet hoe ek gevoel het, toe ek die eerste keer ingestap het by gebouw en vreemd was, en ek wil graag iemand help om daai te breek. Ek sal dit doen. Of om te sê, ek wil voorbidding doen. Hier is soveel wat seer het. Here, geef my die vermoë om in te tree namens. Wat ook al die Here op jou hart bring. Natuurlijk, gaan nie net oor ons gemeente. Het gaan oor hierdie omgeving, die koninkryk van God, baie wyer as net die. En ek wil vanoggend vir jou bid, dat jy dit sal voel, dat die Here een roeping op jou hart gesit het, en dat hy jou nodig het. Natuurlijk, kan hy een donkie gebruik, en die klippe sal uitroep, maar hy wil jou ook gebruik. Jou stikkendheid, jou leegheid wat jy dalk nou voel, wil hy gebruik, om ook in hierdie wereld, die verandering te bring, om hoop te kan na vore bring. Nie wat jy kan bied nie, strome van lewende water, Christus wat binnen in ons is, om dit te kan uitleef. Ek bid vir ons saam. Here, dankie vir hierdie paar oomblikke, waarin ons mekaar maar net weer kan herinner, dat U 'n calling op elkeen van ons se lewens geplaas het, dat die Heilige Gees teenwoordig is binnen in ons, en ons nou, ek wil amper sê, begeleid, dwing, om ons mond oop te maak, ons hande oop te maak, ons lewens oop te maak, en in te nooi, deel te maak, om, soos wat U gesê het, ek stuur julle in hierdie wêreld, en ek wil my hand opsteek en sê, ek is eerste, Here, stuur my, die volgende tree wat ek nodig het om te gee, en so weet ek, daar is ander wat saam met my vanoggend ook hierdie gebed, hierdie honger, hierdie hinkering het, en mag U dan vir ons die volgende tree ook, vir ons as 'n gemeente, maar ook vir elke wat hier saam is, dit deel. Ons bid dit in U heilige naam. Amen.